Tallo van Oort is op die 5de Mei oorlede weens komplikasies wat met sy pankreas verband gehou het. Sy weduwee sê sy kon nie van hom afskeid neem nie weens die streng protokol by die hospitaal. Dit was hartseer. Want jy kan nie met jou geliefde wees. Jy weet nie wat 'n pyn het jy gaan nie. Jy weet nie wat in sy gedagtes gaan nie. Vir my het dit gevoel asof hy is nou daar, maar kan ek sê hy dink miskien ons is nie lief vir hom nie. Daarom is ons nie daar nie. Maar dit is nie so nie. Dit is die rules en ons moet maar die rules gaan obey vir die COVID-19. Slegs 'n handjievol mense kon sy begrafnis bywoon. Ander het die verrigtinge op 'n regstreekse Facebook-uitsending gevolg. Ek kon nie almal hê. Ek kon net die kies wat baie na aan hom was. Alhoewel die ander so graag daar wou wees, maar hulle kon nie. Sommige kenners meen die staat van inperking versnel die rouproses. In the past, we would have loved ones around us for physical and emotional support. And it's only when they left after several days or weeks that we would find ourselves in the depths of grief. However, what COVID-19 and the restrictions have done is it sped up the process because we have limited people around us, or perhaps no one at all. NGO's soos FAMSA is beskikbaar vir telefoniese of aanlyn ondersteuning. Sy kantore in Khayelitsha en Observatory is ook oop vir berading. Monique Motlak, eNuus, Kaapstad.